Fatim. Nee, vat die hele een man. Dit nou net chili geet. Vat die hele een, as hy. Kom Johan, kom aan. Daar's die jougie soep vir jou. Hele een. Ja. Tot onder, tot onder. Jy kan dit in twee appel ook doen. Hy moet in wees, hy moet insluk. Kom, kom. Kyk op, kyk goed. Johan. Sluk, sluk hom, sluk hom. Johan. Is ok. Is ok. Is ok. Vat die yogi. Vat die yogi soep op. Vat die yogi soep. Hehehehe